welkom terug by ons podcast en ek weet sommer die vorige een het jou baie uitgeleer, was vir my, daar moet ek jou net so'n bietjie inligting gee achter die skerms. Hier is baie min gereheerd, jy moet nou luister, ons het nie skrip nie, ons het niks waar volgens hierdie doen nie, ons sit die jong eindelijk gesels, ons het baie keer kom ek om goed af, en dan gaan, yes, hier is briljant, ek moet hierdie goed, die Heere rarig guide ons net, hier is rarig op discussion, en ek geloof die Heere, lei ons net. Ja. Colin het sonder gepraat oor die twee lere, en ek moet vir jou sê, dit was nog wel iets om so akrobaties te sien, so wijspoon op die lere staan. Dit was bietjie scary, ek het my loste broek aangehad, vir as hy dalk. Dat was een goeie idee. Ek het net gedink, as iets gebeur, gelukkig is die diens opgeneem. Ons kan een karavaan wen. Ons sal die geleentheid nie mis nie. Ons het die vorige sessies een bykie gepraat oor seisoen en al seisoen om seker goed vast te hou en seker goed laat gaan, Godse destiny oor jou leven, maar ek wil bykie verder gaan en Colin het baie mooi gepraat oor sondag en gepraat van, jy moet kies op wat sy leer staan, jy kan op al twee leer staan. Een leer is Godse plan vir jou leven, een leer is jou plan vir jou leven dag. En baie van ons doen dit. Ek dink as ons redig en eerlijk is, baie van ons probeer twee dinge in die gang. Ons wil ook Godse kant doen, want ons weer is die rechte ding, maar ons wil ook ons eie ding, ons wil ook ons eie plan uitvoer. Nou, Jacobus, of Jacob, of James, kies wat die in vertaling jy gebruik. En die Afrikaans, ek sê nou oor die Afrikaans, maar die Passion vertaling sê die vanaf Jacobus 1 vers 6, hy sê, just make sure you ask, empowered by confident faith without doubting that you will receive. For ambivalent person believes one minute and doubts the next. Ek wil sê, hy sê, being undecided makes you become like the rough seas driven and tossed by the wind. You're up one minute and tossed down the next. Kijk wat sê vers 8. When you are half-hearted and wavering, it leaves you unstable. Nou, ja, 33 vertaling sê, so een dubbelhartige mens, ek praat van dubbelhartige mens, moet denk dat iets van die Here ontvang. Dit is raar vir die skrif sê, as jou hart op twee plekke is, een aan die geloofkant, een aan die twyfelkant, een aan Godse kant, een aan jou eie kant, een aan jou manier, een aan Godse manier. Nou sê Jacobus, hierdie skerie gedachte, hy sê, so die mens, en tegen hy gebruik, hy sê, die mens, wat dubbelhartig is, moet denk dat iets van die Here sal ontvang. Dis een skerie gedachte. Dit moet ons bang maak. Het moet. Want hoekom is ons kinders van die Here? As het nie is oor om hom te volg, sy guidance te volg, en is ek gered net vir myself? Ja, ja. Of is ek gered vir sy droom en sy doel in my leven? Wat hy daar wil stel. En ek dink, dis een legitimate vraag wat ons onszelf moet vraag. Hoekom het ek om aangeneem in die eerste plek? Ja. Het gaan weer oor die destiny. Ek gaan wat sê, die Amplified Classic sê, for being as he is, a man of two minds, hesitating, is nie precies van die hesitating, is, gaan ek Godse manier, gaan ek die wereldse manier, gaan ek Godse manier my doen, het is hesitating man. En ek voel nooit gelukkig waar ek is nie, terwyl ek hierdie doen, is ek nie happy nie, terwyl ek daar, dus ek krijg net geen vervuldheid in enig iets. En is uncomfortable, ek weet nie van jou, die op die leer gestaan in myself, ek daar, ek kan nie makkelijk wees, al wat ek aan dink is, hy het nog een microfoon ook in sy hand. Hier is potentiaal vir een mooi disaster, wat ons al baie lang tydje kan hou. Wat die mense nou nie gesien het nie, is dat, kyk die tweede dienst het hulle begin stream, hulle so gesien dat daar was een link, en toe het die internet nou nie mooi saamgewerkt nie, so toe het ons die eerste dienst vir hulle uitgesaai. Maar wat hulle nou nie gesien het nie, is dat op een stadium met JP gekom in die tweede dienst, en hy het so'n bykie aan die leer kom ruk, net om al voor te stel dat die vijand kom ook soms, en kom ruk in die leer, dit was uncomfortable. Ja, so hesitating, en dan gaan hy sê, that man, he is unstable, dit was nie stabiel op hy leer nie, exactly, he is unstable and unreliable, dit is powerful, ander woorde, as jy jou mind op jou verskillende plek is, eerst ding wat gebeur is, jy raak unreliable, mense kan nie op jou vertrou nie, want jy is in two minds, in tweede plek, ek dink, jy is unreliable vir God ook, want God het een droom met jou leven. God wil jou gebruik, God een plan oor jou leven, but sometimes we get unreliable. En kan God nie eens mee op ons spel trek. En dis erg. Dis sleg. En hoeveel kansen kry ons? Dis die probleem. Hoe geduldig is hy met ons? Hy is meer geduldig met ons as wat ons met mekaar is. Ja, want as ek met een unreliable ouwe deel wil ek niks van weet. Wat jy gaan. Maar sit jy self in die plek dat God eindelijk sê, as jy dubbelhartig is,
kan ek jou nie gebruik nie. Dan wonder ons baie keer hoekom God se plan oor ons lewe nie in vervulling kom nie, hoekom God se plan nie uitgevoer word nie, because we become unreliable. New King James said also, for let that man not suppose that he will receive anything from the Lord. Yeah. I say, he's uncertain about everything. Say amplified. Dink daaraan. Dinge gaan nie vir jou regloop nie. As jy dubbelhartig is, is jy uncertain, jy het nie confidence. Ja. As jy aan God vas en op sy leer is, het jy confidence, jy certain dat God in die chaos gaan deurkom. Maar as jy een kant aan God vas, een kant in die wêreld vashou, of in jou plan of jou ideaal droom, noem het wat jy wil vashou, is jy nie seker nie, jy is uncertain. Wat gaan gebeur? Gaan ek hierdie maak? En dit maak het deur ook vir twyfel, dit maak het deur ook vir geleenthede wat jy van die pad af, van die leer af gaan staan. For a lack of a better explanation. He thinks, he feels, and he decides. Ja. It's scary. Ek onthou, klomp maande terug, waar hierdie preek gehad het van die plan B. Ja. En jy van die plan B eindelijk maar net ontslaan moet raak. Ja. For truly, vers 7, let not such a person imagine. Ek vir die woord imagine. Moet nie eens aan dink nie. Meneers, don't even think about it. They say, let not such a person imagine that you will receive anything. So, meneers, dink. Moet dit in jou wildest imagination opkom dat jy iets van God gaan ontvang as jy dubbelhartig is. Is dit nie waar baie van ons 'n disappointment lê nie? Ja. Want nou ons vas aan daai droom, ons hou vas aan daai begeerte, ons hou vas dat, maar ek wil nog my eie ding doen. Nou gebeur, die woord sê, daarin gaan nie gebeur nie. Ja. Nou kom ek by 'n plek van disappointment uit. Disappointment in my omstandighede, in my vriende, in God. Ja, ek net soos by meer baie keer God. Ja. Ek dink die kern van vandag is, jy is powerful goed vandag, as jy moet eintlik 'n pen gehad en jy goed neerskryf vandag, jy is powerful goed, en ga luister hierdie podcast om nog 'n paar keer deur. Jy is regtig goed wat jou geestelik op 'n next level kan vat. Don't be unstable, don't be unreliable, don't be uncertain. Kies op wat sy leer hier staan. Maak vandag hy besluit, man. Hou op. Moet nie wacht van morgen nie, terwyl die seisoen vandag reg is, maak die besluit, kies op wat sy lees dan, kies om aan God vasthoud in volle, of, soos Openbaring 3 gesê het, was jy maar warm, of was jy maar lou, en nou sê ek het my mond uitspoeg, omdat ons lou is, spoeg, en die oorspronkelijke vertaling is uitbraak, ja, dis nie een mooi prentjie nie, nou, dat ek hiermee afsluit, het sê vir my die prentjie, dat as ons nie reliable is, en unstable is, maak ons God eindelijk naar, sick, ja, dis sad, toch is baie van ons op baie plek in ons lewe. Yeah. Because we are not unreliable. We are not reliable, we are unreliable. Let's not be that man. Amen. Hoe sê die ander bekende sanger, don't be that guy. Don't be that lady. Kom ons kies vandag. God bless you. Dankie dat jy geluister het.